Sondag 14 April en ons is steeds besig met die weg van Jesus Christus na sy opstanding. Ons voorsang vanoggend kom uit lied 200. Die goedheid Heer kan ons nie pyl nie. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal my hulp kom? My hulp kom van die Heer wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Geliefdes in die Here, God het ons met sy seun gegroet. Laat ons met blyskap daarop antwoord deur saam te sing uit ons volgende pragtige lied, lied 201, Lof sing die Heer, buig voor hom neer. Lof sing die Heer, buig voor hom neer, bewys aan hom die eer. Laat elke mond hom lof en prys, en hom erken as Heer, en hom erken as Heer, en hom ja hom erken as Heer. Lof aan die Heer, verheerlik hom, wees vrolik, juig en sing. Laat al wat lief hom dank en prys, aan hom die hulde bring, aan hom die hulde bring, aan hom die hulde bring. Lof, prys die Heer, besin sy naam, sy hele skepping juig. Laat almal saam hom eer betoon, en voor op koning buig, en voor op koning buig, en voor ja voor op koning buig, en voor ja voor op koning buig. Wat 'n pragtige, kragtige lied. Geliefdes in die Here, ons luister nou na die wet van die Here,
soos dit opgeteken is in Eksodus 20, van God se wet eis liefde, en ons moet daaraan gehoorsaam wees. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld, of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is nie, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders aan die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of die vee of die vreemdelinge wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die 7de dag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Nou geliefdes in die Here, ons het aan die wet van die Here wat God vir Moses gegee het op die berg Sinai geluister. Kom ons bely ons geloof en elkeen spreek in sy hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Nou kom ons bevestig ons geloof wat ons sopas bely het, deur saam te sing uit lied 157, Here Jesus, ons is saam. Ek my lied wil vanoggend nie speel nie, maar jy kan die woorde op die skerm sien, dit is 'n pragtige lied. Here Jesus, ons is saam, op u roepstem hier vergader, saam verenig in u naam, kan ons tot die Vader nader. Hoor die dank en smeekgebede, Heer van u gemeentelede. Maak ons harte deur u Gees vir die heilige woord ontvanklik. Laat ons daagliks onbevrees op u heil bou, diep afhanklik. Heer, laat ons geloofsvertroue eenmaal oorgaan in aanskoue. Terwyl ons so sit, kom ons buig ons hoofde vir ons Heer en Hemelse Vader. Ons almagtige Heer en Hemelse Vader, Heer, ons nader weer tot u vanoggend, nog 'n week wat verby is, Here. Nog 'n week wat ons gewerk het, wat ons saam met ons gesin kon ontspan, wat ons eie lewe kon lei, Here, met die wete dat u die hand van beskerming oor ons hou, Here. Met die wete dat u by ons is. Al gaan dit soms moeilik, Here, maar in ons vreugde en ons verdriet, weet ons, Here, u staan by ons. En ons dank u daarvoor, Here. Ons dank u vir u genade. Ons dank u vir alles wat u vir ons doen. Want sonder dit sal ons nie kan staande bly nie, Here. Want alles wat ons het en alles wat ons is, dit ontvang ons uit u Vaderhand uit. Ons is op ons eie tot niks goeds in staat nie. En daarom, Here, smeek ons u vanoggend, vergewe ons sondes, vergewe ons oortreding, Here. Laat ons nie in die versoeking kom nie, Here, maar laat ons net besef dat u die weg, die waarheid en die lewe is. Here, ons wil vanmôre ook opdra aan u, ons geliefdes, ons vriende en ons familie, ons mede-Christene, Here, en die wat nog nie u woord in aanraking was nie, Here, laat die saad gesaai word, en laat hulle u woord ook kan ontvang.
Beskerm, behoed en bewaar ons almal, Here, ons geliefdes, die wat in moeilike tye gaan, die wat hier plaaslik of in ander lande is, Here. Ons is bewus van dinge wat nie altyd reg is nie. Maar Here, U sal ons deur hierdie lewe lei. En die eindresultaat is die belofte wat U gemaak het, dat ons by U en vir alle ewigheid kan wees. En ons dank U, Here, vir alles wat U vir ons gee. Ons vra dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes in die Here, ons skriflesing vanoggend kom uit Lukas 24. Ek noem vir Lukas 24 vanaf vers 13 tot 35. Die Emmausgangers. Op dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al die dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te erken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" Met somber gesigte gaan hulle staan. Een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat die afgelope dae daar gebeur het nie?" Hy vra hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad vir God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het en hom ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit vandag al die 3de dag van die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle kon vertel dat hulle verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vrou gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle: "Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo jy dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie?" Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarna hy op pad was, het hy gemaak of hy verder wil gaan. Hulle het egter hom aangedring en gesê: "Bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby." Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê te vir mekaar: "Het ons hart nie warm geword toe hy op die pad was, met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie?" Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense bymekaar en die sê: "Die Here het regtig opgestaan. Hy het aan Simon verskyn." Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Tot sover ons skriflesing. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God sal altyd staan. Salig is wat die woord van God hoor en dit in harte bewaar. Net 'n stukkie voor ons by ons preek kom. Die skrif is 'n kragtige voertuig om Christus te openbaar. Die skrif lei en versterk ons as Christene. Die skrif het die potensiaal om ongelowiges te bekeer. Gideons, wat sê dit 1908 die woord versprei deur Bybels te plaas en uitreikingswerk te doen, vertel ware stories en verhale oor mense wie se lewens verander is deur die Bybel te lees. Ons gee die lees van die skrif 'n prominente plek in ons aanbidding, omdat dit kragtig van Christus getuig. Interessantheid, tot vandag toe het die Gideons 2 biljoen Bybels, gedeeltes of op ander maniere Gods woord versprei in 95 tale na 200 lande, gebiede en plekke in die wêreld. Is dit nie wonderlik nie? En ons almal het dit tog al gesien. As jy nou tel of ergens kom, die Gideon Bybel wat in die laai is, wat mense nie opmerk nie, of wat hulle nie wil opmerk nie. Ons dank die Here vir die geskrewe openbaring van die woord en vra U seën op die gepreekte woord wat volg. Dat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart wel behaaglik wees voor U aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Amen. Ons tema vanoggend is ontwaking tot geestelike sien.
Ons teksvers begin daar by vers 27. Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Nou geliefdes in die Here, vandag gesels ons oor hierdie wonderlike ontmoeting wat op die stofpad op die weg na Emmaus plaasgevind het. Die pad na Emmaus was 'n reis van ongeveer 12 km van Jerusalem af. Emmaus was 'n klein dorpie in die omgewing van Jerusalem, en terwyl die spesifieke ligging daarvan nie heeltemal seker is nie, word vermoed dat dit moontlik die hedendaagse dorpie El Qubayb kan wees, wat so wat 12 km van Jerusalem afgeleë is. Die twee disippels wat op pad na Emmaus toe was, het waarskynlik 'n paar uur geneem om hierdie afstand af te lê te voet. Maar hoe raak dit ons? Hoe affekteer dit ons? Die afstand van die reis na Emmaus en die ervaring wat hulle daar ondervind het, dien as 'n simboliese reis vir ons as gelowiges. Ons geloofsreis is ook dikwels 'n pad van ontdekking, groei en openbaring. Net so die disippels op die pad na Emmaus, kan ons in ons eie lewensreis ook na betekenis en begrip soek. En dan sal ons ook Jesus in teenwoordigheid op die pad ervaar op maniere wat ons nie altyd verwag nie. Maar kom ons kyk, vandag wil ek graag met julle deel wat ons almal mag aanraak in ons geloofsreis. Die vraag is ons siende blind? Net soos mense wat siende blind is vir die woord wat oral beskikbaar is, soos wat ek hier van die Gideons genoem het. Hulle sien, maar hulle wil dit nie sien nie. Die verhaal van die ontmoeting op die pad na Emmaus bied 'n treffende beeld van hoe ons as Christene soms sien, maar nie regtig sien nie. Net soos die disippels aanvanklik nie Jesus erken het nie, maar hier is hulle verhoed deur Jesus om hom te erken. Ons vind twee disippels op hierdie pad, teleurgesteld en hartseer oor die gebeure rondom Jesus se kruisiging. Hulle het gehoop dat hy die een sou wees wat Israel sou red. Maar nou lyk dit of hulle drome als verpletter is. Hierdie ervaring bevestig dat ons almal tye van ontmoediging en onsekerheid in ons geloofsreis kan ervaar. Tye wat ons nie kan fokus op die sigbaarheid van die woord nie. Dan gaan ons voort op ons daaglikse pad wat ons stap. Met ander woorde, ons is onderweg. Net so was hierdie twee volgelinge van Jesus ook onderweg toe Jesus hulle nader. Maar hulle herken hom nie. En ek herhaal, ons kan net soms so blind wees vir die teenwoordigheid van Jesus in ons lewens. Ons mag dink dat ons alles verstaan en sien, maar tog mis ons dikwels die werklike betekenis en die diepte van ons geloof. Dis woorde wat ek herhaal, en is so belangrik. Wanneer Jesus die disippels ontmoet op die pad na Emmaus en hulle hom vertel hoekom hulle so bedroef is, begin hy die skrif hulle uitlê en verduidelik hoe al die profetiese woorde in die Ou Testament vervul is deur sy koms en lyding. Hierdie is 'n aangrypende voorbeeld van Jesus se gebruik van die woord van God om hulle oë te open vir die werklikheid van sy teenwoordigheid. Deur die skrif te verduidelik, openbaar Jesus nou die waarheid en die betekenis van sy lewe, dood en opstanding. Hierdie gedeelte van die skrif is van uitsonderlike belang, omdat die rol van die woord van God in ons geestelike lewe beklemtoon, asook die gevaar dat ons dit kan afmaak of selfs nog meer hartseer kan ignoreer. Die belangrikheid van God woord in ons lewens is van kardinale belang. Die woord van God is nie net 'n versameling van oudtydse verhale nie, maar dit is lewendig en kragtig, volgens Hebreërs 4 vers 12. Dit is deur die woord dat God met ons praat en sy wil vir ons lewens openbaar. Nou toe hierdie Kleopas en sy volgende toe hulle bestemming bereik, nooi hulle Jesus uit om by hulle te bly. Die normale tradisie was dat die persoon wat vergesel om uit te nooi, maar dat so 'n persoon is van die hand wys en tog daaraan die versoek voldoen. Want ons lees, Jesus het gemaak of hy wil verder gaan. Want daar was 'n doel en 'n rede en hoekom hy wil tuis gaan. Wat belangrik is vir na die opstanding wat plaasgevind het. Tydens die maal breek Jesus die brood en op daardie moment word hulle oë geopen en hulle herken hom. Dink 'n oomblik daaroor na. Jy gesels met hierdie persoon wat so die skrifte vir jou uitgelê het, wat
jy besef as 'n wonderlike profeet, 'n man wat God se woord ken. En skielik is dit Jesus Christus wat met jou is. Hierdie is 'n kragtige oomblik van ontwaking tot geestelike sien, waar hulle besef dat Jesus lewendig is, werklik opgestaan het en by hulle is. Hoe bevoorreg is hulle nie? Dit herinner ons daaraan dat ons selfs, al sien ons nie altyd regtig sien nie, want ons besef nie altyd dat die Here Jesus Christus met ons en by ons op ons pad is nie. Ons mag die teenwoordigheid van Jesus om ons heen misken in die alledaagse dinge van die lewe. En dis hoekom ons soms moet stil staan, 'n oomblik moet tot stilstand moet kom. En dink en kyk. Wat moedig hierdie gebeure ons aan om te doen? Dit moedig ons aan om onsself af te vra, en ek vra weer die vraag, is ons siende blind? Mag ons ons harte oopstel vir die werklikheid van Jesus se teenwoordigheid in ons lewens. Mag ons die oë van ons geestelike begrip oopmaak, om sy hand in alles om ons heen te sien. En mag ons opnuut sien deur ons oë van geloof. Geliefdes, dis nie dat ons baie keer net siende blind is nie. Baie keer wil ons nie sien nie. Baie keer is ons bang om die waarheid in die gesig te staar. Kom ons kyk weer hierna, want dit is so belangrik. Dit is absoluut van belang. Die oomblik toe Jesus saam met, met die disippels by hulle huis in Emmaus aankom en hom uitnooi om by hulle te bly, is 'n baie betekenisvolle en aangrypende gebeurtenis. En dit het ons sopas geluister na. Dit is nie sommer net iets wat toevallig gebeur het nie. Hierdie eenvoudige daad van gasvryheid lei tot 'n kragtige openbaring van Jesus teenwoordigheid in hulle midde. Besef ons die belangrikheid van daai woorde. 'n Daad van gasvryheid lei tot 'n kragtige openbaring van Jesus se teenwoordigheid in hulle midde. En wanneer Jesus die brood breek tydens die ete, herken hulle hom. Hulle oë gaan oop. Hulle sien. Hier is 'n simboliese handeling wat herinner aan die instelling van die nagmaal. Maar hier is dit 'n besonderlike oomblik van openbaring. Hierdie oomblik van herkenning wys op die werklikheid dat Jesus nie net 'n figuur in die verlede was nie, maar dat hy lewendig teenwoordig is in die hede. Hy was, is en sal wees. Selfs al is hy nie meer sigbaar in die fisiese vorm nie. Hy is tog teenwoordig in die geestelike dimensies van ons lewens. Hierdie oomblik, hierdie oomblik wanneer die skille van hulle oë afval, illustreer die werklikheid van Jesus se belofte om ook altyd by ons te wees. Soos hy beloof het in Matteus 28 vers 20. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die einde van die wêreld. Hierdie wonderlike oomblik wat vasgevang is in die huis van Kleopas, herinner ons daaraan dat Jesus teenwoordig is in ons lewens, selfs wanneer ons dit nie dadelik besef nie. Hy is teenwoordig in ons vreugdes, ons lyding en in ons stilte oomblikke van aanbidding en selfs ook ons stormagtige tye van twyfel. Hy is altyd naby, gereed om ons te lei, te troos en te versterk. En dit moet ons onthou, want ons moet sy nabyheid aanvaar of ervaar. Want Jesus het gesê, hy gee die Heilige Gees om ons te lei. Maar net so glo ek ook, die miljoene engele is daar om die werk vir die Here te help te doen, wat ons ook help om ons te beskerm teen die bose aanslag, deur die genade van die Here Jesus Christus. Geliefdes in die Here, dit wat ons vandag gehoor en ervaar het, praat met ons en moedig ons aan om meer bewus te word van Jesus se teenwoordigheid. En ons moet net 'n oomblik stil staan, soos ek gesê het. Want ons harte moet ontvanklik wees vir die oomblikke van openbaring waar hy homself aan ons bekend maak. En mag ons lewens in die lig van sy teenwoordigheid, vertrouend dat hy ons nooit alleen sal laat nie. Net so die disippels se oë geopen is toe die skrif hulle uitgelê is, so kan ons geestelike oë geopen word deur die woord van God. Dink 'n oomblik daaroor na. Tog is daar 'n gevaar dat ons die woord van God agterweë kan laat. Ons sal môre weer aandag daaraan gee.
of meer aandag gee. As ons môre 'n bietjie meer tyd maak, en dan bly môre, nie vandag nie. Dit gebeur wanneer ons besig is met die dinge van die wêreld. Wanneer ons onsself toelaat om meegesleep te word deur die bedrywighede van die lewe, of wanneer ons eenvoudig nie die tyd of die moeite maak om dit te bestudeer en te oorweeg en te oordink nie. Hierdie versuim kan ons neem en ons lei tot geestelike blindheid, waar ons nie in staat is om die werklikheid van God se woord en teenwoordigheid in ons lewens te sien nie. Want ons maak nie tyd daarvoor nie. Ons stel dit uit. Ons skuif dit vorentoe. Sit dit op die lysie to-do list, as ek dit amper so kan stel. Ons moet dit ons plig maak om die woord van God met erns te hanteer en dit te bestudeer, te oorweeg en te gehoorsaam. Laat ons nie die geestelike skatte wat in die woord van God verborge is, misloop nie. Mag ons harte oopstel vir die waarheid wat daarin vervat is, en mag ons die geleentheid gebruik om deur die woord van God gelei te word na 'n dieper begrip. 'n Dieper begrip waar ons sy teenwoordigheid erken in ons lewens. Waar ons ervaar en voel, Here, in my hart is vreugde en vrede, want ek ervaar U teenwoordigheid. Ek wil amper dit so stel, ons moet nie die bus verpas en die geleentheid misloop om ons geestelike oë te open vir die woord van God nie. Ons moet daagliks daarna streef. Dit is ons plig en ons doel, en dit is waarvoor ons kinders van die Here genoem word. Want ons moet kan groei in ons verhouding met Hom, sodat sy wil in ons lewens vervul kan word. Laat ons bid vir geestelike oplewing vir ons geloof, sodat ons nie blind bly vir die teenwoordigheid en die werke van God nie. Mag ons oë geopen word om die waarheid te sien, mag ons harte verander word deur sy liefde en genade te erken. Mag die Here ons genadig wees en ons lei na hierdie dieper begrip wat ons nastreef van sy teenwoordigheid in ons lewens. Amen. Laat ons nou deur God se woord hom in gebed en in aanbidding nader. En voor ons bid, moet ons net weer hierdie skyfie maak, mag God jou oë oopmaak dat jy kan sien. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, ons kom vandag tot U in nederigheid en ootmoed. Ons harte oopgestel voor U teenwoordigheid. Ons dank U vir die wonderlike geskenk van U woord, wat vir ons die lig van waarheid bring en ons lewe lei na 'n dieper begrip van U liefde en genade. Here, ons erken dat ons dikwels nie ons geestelike oë geopen het om U werklikheid en teenwoordigheid in ons lewens te sien. Vergewe ons vir hierdie tye wat ons U woord eenvoudig geïgnoreer het of agterweë gelaat het, en help ons om 'n nuwe en herlewende passie vir die woord te ontwikkel en te kan hê. Ons bid spesifiek vir die ontwaking tot geestelike sien in ons harte en lewens. Mag U Heilige Gees ons geestelike oë open, dat ons kan sien met diep begrip en geloof, Here, nie net 'n oppervlakkige sien nie. Here, mag ons nie blind bly vir U werke en U teenwoordigheid nie, maar laat ons dit duidelik sien in elke aspek van ons lewens. Here, ons smeek U vir die genade om ons harte te verlig met die lig van U waarheid, dat ons nie net sien nie, maar ook verstaan en glo. Mag ons die geleentheid gryp om deur U woord geleer en gelei te word, en mag ons groei in intieme gemeenskap met U deur U woord. Ons dank U, Hemelse Vader, vir U oneindige liefde en sorg vir ons. Mag ons lewens gevul word met 'n dieper bewustheid van U teenwoordigheid en 'n verlangende honger na U woord, Here. Mag hierdie gebed ons harte verlig met die lig van God se waarheid en ons lewens lei na ontwaking tot geestelike sien. Amen. Ons slotlied vanoggend is die pragtige lied 280, Here, Redder, groot en magtig.
Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn, julle genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.